Vandag is dit Hemelvaart. En as jy kind van die Here is, is hierdie vir ons 'n belangrike dag. Dis 'n dag waarin ons onsself verheug aan die feit dat die Here Jesus Christus die enigste ware lewende God is. Ons lees in Handelinge 1 vers 9 tot 11 waar Lukas vir ons baie mooi beskryf hoe die Here Jesus opgevaar het na die hemel toe. In vers 11 stel hy dit baie duidelik dat twee manne het in die hemel verskyn en vir hulle gesê: "Hierdie Jesus wat julle nou sien opvaar van die aarde af na die hemel toe, gaan net so terugkom soos julle hom nou sien opvaar." Ons lees ook in Markus 16 vers 19 dat die Here Jesus het opgevaar en hy sit aan die regterhand van God. So ons moet opgewonde wees, ons moet dankbaar wees, want die Here Jesus is die enigste een wat aan die kruis gesterf het, wat die derde dag uit die dood uit opgestaan het en hy het opgevaar na die hemel toe. So met ander woorde, die God wat ons aanbid, die Here Jesus, is 'n lewende God, die enigste lewende God. En dan verstaan mens die woorde van Dawid in Psalm 8. Wat is die mens wat U aan hom dink? Eer die Here vandag saam met my. Wees saam met my vandag dankbaar dat die Here lewend is.